Ripple effek gaan wees van 30 000 mense wat op een slag in die workforce ingaan, as ek net so kan sê. So ja, ek dink dit is 'n aanlopende uitdaging vir Namibië is om werksgeleenthede te skep en half die standaard van lewe vir mense bietjie op te lig. Nou lig jy dit met 'n graad, maar na die tyd jy nie werk nie. So ek dink dit is iets wat hand aan hand gaan om 'n probleem daarvoor te moet te kry, maar. Kyk, ek sal graag wil sien in watter rigtings hierdie 30 000 mense, soos waar is hulle gekonsentreer? Is daar Want byvoorbeeld iets wat ek weet is byvoorbeeld in regspraktyk. Ons het te veel prokureurs in Namibië en te min werk om hulle te akkommodeer. Ons JTC kan nie eers al die regstudente akkommodeer op hierdie stadium nie. Jy moet JTC doen om te kan praktiseer. En is dieselfde met die mediese veld. Is ons het meer dokters as wat ons werk het vir dokters of ons het oorgekwalifiseerde dokters.